Het jy al ooit vir jouself gesê, ek sal eers regtig gelukkig wees wanneer? Ons jaag dikwels toekomstige drome na, en vergeet die Here. Ontmoet Sarah, wat altyd gedroom het om die wêreld te reis. Sy het onverpoost gewerk, elke sent gespaar, en haarself beloof dat sy, eendag, haar groot avontuur sou aanpak. Jare het voorbijgegaan, gekenmerkt deur uitgestelde vreugdes en ongeleesde boeken, alles vir 'n toekoms wat voortdurend net buite bereik gelyk het. Sarah het gesien hoe vriende spontane reise aanpak en passies najaag. Sy was afgunstig op hul lag, maar het haarself vertel dat haar gedissiplineerde benadering wyser was. 'n Klein stemmetjie binne het gefluister oor gemiste oomblikke, maar sy het dit weggestoot, oortuig dat môre die ware prys gehou het. Haar lewe het 'n reeks van, nog nie, en, amper daar, geword. Eendag het 'n gesondheidskrisis Sarah tot in die diepte van haar wese geskud. Terwyl sy in die hospitaalbed gelê het, het sy haar onaangeraakte reisbrosjures en vervaagde drome gesien. Diep besef het haar getref, môre is nooit gewaarborg nie. Sy het toe en daar besluit om 'n kaartjie vir haar droombestemming te koop, geen wag meer nie. Sarah het nie vir perfekte omstandighede gewag nie, sy het dit geskep. Sy het geleer dat ware geluk nie 'n bestemming is nie, maar 'n reis wat elke dag ten volle geleef word. Die vlugtige aard van die lewe eis dat ons die nou geniet, ons vreugdes vandag najaag, en nooit die essentie van die lewe uitstel nie. Moenie jou geluk uitstel nie. Waarvoor wag jy? Neem daardie stap, maak daardie oproep, of beplan daardie avontuur waarvan jy gedroom het. Teken in op Afrikaans Repo vir meer stories wat jou inspireer om vandag jou beste lewe te lei.